Maar ons manne is verliefde. Abba Vader, nê, wat alles gemaak het, is liefde. Yeshua, wat die guts gehad het om op 'n kruishout of 'n styk, so baie stryery daaroor onnodig. Maar Yeshua het op hy styk of kruis geklim vir jou en my, vir liefde. So ons moet daai liefde uitstraal en dis baie keer so moeilik. Jy weet, my vrou sê baie keer vir my, Leon, jy's hard. Maar dan jy weet, dan weet ek daar was challenges om my wat my hart gemaak het, want ek moes aan hardheid optree in hierdie challenges om myself en my gesin te beskerm in sekere situasies. En dan is dit moeilik om net weer die volgende oomblik die sagtheid van liefde te hê. Maar dis net wanneer ons geanker is in die Vader wat ons dit kan hê. So vanoggend het ons Deuteronomium 11 vers 26 gekry. See, I'm setting before you today a blessing and a curse. A blessing can we obey and a curse where we disobey. So Moses het dit vir die volk gesê in Deuteronomium. Hy sê, ek gee vir julle hierdie keuse. Daar's die blessing, daar's die curse. Die blessing is obviously in God. En elkeen van ons wat hier is, kies God. Dis hoekom ons hier is. So, kom ons recap gou 'n bietjie op Emulate Creation. Ons gaan nou vandag begin met dag 3. Dag 1 het ons gesien chaos to order. Van chaos na orde toe het ons gegaan. So ons moet deliberate, manne, ons moet deliberate decisions gaan maak om te sê, watse gedeeltes in my lewe is nog chaos? Waar het ek chaos in my lewe? Ek moet daai chaos gaan vat, ek moet dit om die nek vat, ek moet dit uitsort en ek moet dit kry na orde toe. Maak nie saak wat dit vat nie. Dis nou die tyd om daai refleksie te doen en daai chaos na orde toe te kry. Die tweede dag het ons gesien, ons moet heavenly decisions maak. Ons moet die keuses maak in die gees. Ons moenie keuses maak in die aarde nie. Ons op die aarde nie. Ons moet keuses maak in die gees. En om keuses te maak in die gees, moet ons connected wees met God deur Yeshua. So daai keuses wat ons dan maak, het ewigheidswaarde, né? Dis eternal value, daai keuses wat ons maak. En nou vandag 3. Vandag 3 gaan ons lekker mekaar challenge. Ons gaan van comfort na die unknown, van comfort na discomfort. Ons gaan van die bekende na die onbekende. Ons gaan van die familiar to the undiscovered. Somstyds gaan ons van die bekende tot dit wat nog nie eens ontdek is nie, manne. En ons moet daai geloof hê in Abba Vader, deur wat ons gaan emulate uit dag 3 uit, om daai stappe te kan neem. So wat het gebeur op dag 3? Op dag 3 het die Vader gekom en hy het gespreek, the word. Onthou, alles is vir Yeshua, deur Yeshua geskep, the word, Johannes 1. En hy het gesê, laat die water van die land skei, laat die waters bymekaar kom op een plek, en laat die land droog wees. So die waters het geaccumulate in die oseane, soos wat hier agter my is, en dan het die land tot stand gekom. En wat gebeur toe die land tot stand kom? Toe die land tot stand kom, toe kon daar plante, bome, grasse en vrugtebome wat sade dra, en enige boom wat sade dra, kon tot stand kom. So as die water in die land nie geskei het daai goed nie gebeur nie. En ek het so 'n pragtige screen om te share. Dink ek moet elke keer iemand kry om my net te herinner aan al hierdie goed. My vrou het so baie tyd gemaak om hierdie goed voor te berei. Daar's hy. So kyk nou wat gebeur. Ons het in dag 3 het ons die water wat van die land geskei word. En toe die water van die land geskei is, toe kon daar eers grassade en bome en alles groei. Dit kon nie gegroei het toe dit water, toe daar net water oor die aarde was. Dit moes wag vir dit, voor dit kon gebeur. So vir my en jou, beteken dit baie keer, daai skeiding, wat die derde dag illustreer, is 'n moeilike ding baie keer. Dis 'n ding wat ons kan uitdaag, dis 'n ding wat ons kan challenge, dis 'n ding wat, in 2014, toe sê Abba Vader vir my en Lula, ons moet oppak. Ons moet alles verkoop
en ons moet Amerika toe gaan. En ons kinders is in Suid-Afrika, ons dogter is hier. Ons seun het toe 'n rugbybeurs gekry en hy's oor Amerika toe, maar hy's 2000 km van ons af. Dis 'n groot land daai. So hy was nie naby ons nie. Lucy is hierso in Suid-Afrika en ons moet oppak en Amerika toe. Dis daai skeiding tussen die water en die land. Nou ek kan vir julle manne met opregtheid sê, ek het geleg gaan net soos Abraham, ek en Luna. Maar ons het nog nie regtig die resultate gesien van waarvoor ons daar was nie. Ons weet dat baie goed gebeur terwyl ons daar was en daar was sekere paaie wat ons moes stap in Abba Vader se orde wat hy ons geroep het om te doen. Maar ek kan nog nie die volle resultate sien in menslike terme vir myself, dat ek nou 'n koffer vol geld teruggebring het van Amerika af of so iets nie. Jy weet, maar ek moes in gehoorsaamheid optree om my skeiding te maak. So as ons gaan kyk na 'n paar voorbeelde van manne wat dieselfde moes doen. Hulle moes dieselfde doen, Jeremia 33 vers 3, dan staan daar ook al die drie's, né? Dan staan daar Vader spreek en Jeremia sê, this is what Yutevavai Tsavahot says. He says, cry to me, call to me, and I will answer you. So call to me beteken amper 'n desperaatheid, nê. Ek roep Abba Vader, ek sê Abba Vader, wat is die situasie? Hoekom moet ek dit of dit doen? Meestal antwoord hy. Maar as hy praat, as jy hom roep en jy vra, wat moet ek in hierdie situasie doen? Hoe moet ek optree? Gaan hy vir jou daai wysheid gee? Want weet jy hoekom kan ek dit met vrymoedigheid sê en met waarheid sê? Is omdat die tweede gedeelte van Jeremia 33 vers 3 sê, I will tell you great things, hidden things of which you are unaware. En ek wil vandag vir jou die vrymoedigheid gee. Wanneer jy hierdie goed deurgaan, wanneer jy goed deurgaan waar die water van die land geskei word, waar jy deur hierdie goed gaan en jy weet Abba Vader het dit vir jou gesê en jy tree in daai gehoorsaamheid op, of jy 'n nuwe besigheid begin, of jy almal se droom is mos, meeste Suid-Afrikaners se droom is om 'n plaas te hê, nê, of sy eie besigheid te hê. En wanneer jy daai stap geneem het en jy begin daai eie besigheid, of jy beweeg in die rigting om daai plaas te koop of daai stukkie grond te hê waarop jy darm ook 'n paar goedjies kan plant en 'n skapie en 'n besie kan hê. En daai uitdagings kom so toef voor jou. Dan moet ons vir Vader en onsself herinner aan hierdie scripture. I will tell you great things, hidden things of which you are unaware. Want sonder daai great things en daai hidden things gaan ek nie deur hierdie kom, né? Nou net so het dit gebeur met wat hierdie slide voorstel. Ek dink dis 'n skyfie in Afrikaans, maar wat hierdie slide in elk geval voorstel, is hy stel voor die patriarge. Hy stel voor 'n Noag. 'n Noag wat toevallig in hoe ek die covenants verstaan, was die derde covenant van toepassing op Noag. Weer 3, né? Die derde dag, die derde covenant was van toepassing op Noag met die kleure van die reënboog. En die derde kleur van die reënboog is geel. En as ek en jy gaan kyk na die kleur geel, ons gaan nou terugkom by Noag, maar as ek en jy gaan kyk na die kleur geel en hoe ons dit in ons lewe kan toepas, dan sien ons dat die kleur geel dui op lig. En daai lig, baie keer, man, daar's dae wat ek glad nie voel dat ek lig is nie. En die woord sê tog in Matteus 5 vers 14, jy, Driekus, jy Hendrik, jy Jakkus, jy Tiaan, jy is die lig vir die wêreld. Hoor mooi, jy en ek is die lig vir die wêreld. En dan sê vers 16, let your light shine before people, so that they may see the good works you do and praise your Father in heaven. So Hendrik, al werk die masjiene nie, al moet jy 'n masjien van scratch af opbou en jy het nie 'n klou hoe om dit te doen nie. Vader gaan vir jou die wysheid en die krag gee. Jy moet daaraan stap.
Jy moet in daai boldness stap dat hy die regte persoon na jou toe sal stuur, soos wat hy die regte persone vir Moses gestuur het om die tabernakel te bou. Manne, Moses kon nie alleen daai tabernakel bou. Daar was nie 'n manier nie. Hy kon dit nie doen nie. Hy het ekspertise gehad wat na hom toe gestuur is, want hy het Vader vertrou vir daai ekspertise en dan sê die woord in Exodus, ek dink is omtrent Exodus 26 of 27, sê die woord dat die Heilige Gees het in mense ingegaan wat voorberei is om die tabernakel te bou. En dis presies wat met my en jou in ons lewe gebeur. Ons moet in daai boldness stap dat Vader dit sal doen, want net soos Noag het 'n opdrag gekry. Eendag, hy het nog lekker daar rondgestap en Vader het oor die wêreld gekyk en hy het gesê, "No one in this world is righteous except this one man." En righteous in daai konteks kan ons baie oor sê, maar in elk geval, sonder om te veel uit te brei daaroor, Noag is deur die lewende God van die heelal, Yud-Heh-Wah-Weh, beskou as righteous. Righteous enough for the task that I want to give him. En hy het vir hom die opdrag gegee, bou 'n ark. En Noag het hierdie ark gekry, opdrag gekry. En hy het geweet presies hoe hierdie ark moet lyk. Man, ek dink dit was 'n reuse job. Sit jouself gou in daai skoene. Die job wat ek en jy voor ons het elke dag, die taak wat ons voor ons het elke dag, wat Vader in ons harte sit, is groot met tyd. Net soos wat Noag se ark groot was. Maar waarvoor moes Noag wag? Noag het die ark gebou in nederigheid, in gehoorsaamheid. En Noag moes wag vir die water om van die land geskei te word. Hy moes wag 120 jaar het hy gewag. Never ending story, never give up. Maar Noag het gewag. En toe die dag kom, toe het hy die keuse gehad, of ek klim in die ark in, of ek bly buite. Onthou, dit het nog nooit op die aarde gereën nie, né? Nog nooit. So as jy iets aanpak in jou lewe, wat nog nooit gebeur het nie. Noag het ook. As Abba Vader van jou verwag om sekere goed te doen, wat jy weet min ander mense het reg gekry, of niemand het dit nog reg gekry nie, dan is dit omdat hy jou in hierdie hele wêreld beskou as righteous en jou gekies het vir hierdie besonderse taak. So eintlik moet ek en jy in daai boldness stap. Ek bid baie keer en hoe meer ek bid oor sekere challenges in my lewe, hoe meer kom ek agter dat hey, jy moet jou kant bring, soos daai song van Leon Schuster, jy moet jou kant bring, né? Is hierdie ding van jy moet jou kant bring. As ek nie my kant bring, gaan Vader niks doen. Hy gaan vir my wag. As Noag nie die ark gebou het nie, was die mensdom vernietig. Vader wag vir jou by 'n sekere punt wat dalk challenging vir jou mag wees, maar hy wag vir die water en die land hy gaan die water en die land skei, maar hy wag vir jou, want baie keer is jy nog nie reg nie. Maar dan gaan 'n tyd kom wat hy dit gaan skei. En as jy nie reg is nie, dis jou eie probleem. Dis my eie probleem. Want ek het nie voorberei, soos wat hy vir my gesê het om voor te berei. Daarom is hierdie belangrik. Call to me. Call to me. Cry to me. Roep my. And I will answer you. I will tell you great things, hidden things, of which you are unaware. Alles wat ons kan ontvang uit die lesse wat ons kan leer uit dag 3 van die skepping. Dag 3 van die skepping, die water en die land wat geskei moes word. So Noag het gegaan, het die ark gebou en die water is van die land geskei. En wat van Moses? Wat van Moses? Moses se ouers, hy is gebore in 'n tyd waar chaos was in Israel. Die farao het die opdrag gegee dat alle babas in Egipte van 2 jaar en jonger vermoor moet word. En hulle is vermoor.
Daar's baie van hulle wat vermoor is. Ek weet nie wat die syfer. Maar Moses se ouers was proaktief. Proaktief. They put first things first, soos wat Stephen Covey sê, dis die derde habit van highly effective people. Put first things first. As Noag nie die ark gebou het nie, was hy dood. Put first things first, want dis essensieel vir jou om vorentoe te gaan. So pas dit toe in jou lewe. En ons gaan kyk en Moses se ouers het first things first geput en hulle het gesê die lewe van ons kind is die belangrikste. So kom ons sit hom in 'n mandjie en ons steek hom weg daar tussen die bissies in die Nylrivier. En ons weet die verhaal van Moses wat verder gekom het. Maar as hulle nie daai inisiatief geneem het om first things first te put nie, was Moses nie daar nie. En kon Moses nie die volk uitgelei nie. Ja, sure, Abba kon iemand anders gekies het, maar Moses was die gekose een. Moses het Vader oor die wêreld gekyk en hy het gesê, that's the righteous one for this task. Net soos wat hy vir jou gekies het en gesê, you are the righteous one vir die task wat elke dag at hand is. Die posisie waarin ek en jy huidiglik is. Hoor mooi, is nie toevallig. Die posisie waarin ek en jy is op hierdie oomblik, behalwe as dit self-inflicted is, né? As dit self-inflicted is, dan moet jy nog meer call vir Vader, dat hy jou uithelp. Maar as dit nie self-inflicted is nie, en dis iets wat jy met sekerheid weet, ek het oor gebid, en ek probeer uit hierdie situasie uitkom, maar dit gaan moeilik, dan is dit, dat jy gekies is, omdat Vader jou beskou het as righteous vir hierdie besonderse taak. En gaan die taak wat jy voltooi, 'n getuienis wees vir jou gesin en vir die wêreld om jou. So, persist, pursue, hou aan. Wat van Abraham? Abraham het dood eenvoudig die opdrag gekry. Leg lega. Vat jou goed en trek. Ek sal jou wys waarheen. Away from your father's house, away from your kinsmen, and go to the land that I will show you. Dit was sy opdrag. En ons weet vandag wat die resultate is van Abraham se gehoorsaamheid. Maar hy het dit nie geweet nie. Hy het gestap in daai pad van gehoorsaamheid. Daarom word hy die vader van geloof genoem. Omdat hy gestap het in daai gehoorsaamheid en hy 'n deliberate decision gemaak het om te sê, ek gaan opdaag. Ek gaan my kant bring. Manne, as ek onthou daar was 'n pastoor wat ek in Amerika ontmoet het, Jim Chevalier. Nou Jim was voordat hy 'n pastoor geword het, was hy alkoholist. En hy het altyd gesê, jy weet, as ons ietsie gaan eet of 'n koffietjie gaan drink, het hy altyd gesê, hy gaan sit nie by 'n bar om 'n hamburger te eet nie. Want hy was 'n alkoholist, dis 'n versoeking. Hy gaan sit elders, nie by 'n bar. So hy bring sy kant, hy maak die stap om sy kant te bring. Hy doen wat hy moet doen om te sorg dat hy binne God se plan en sy raamwerk vir sy lewe bly. Hy doen wat hy moet doen om die land van die water te skei, sodat die bome en die plante en alles in sy lewe kan groei, sodat hy groei in sy lewe kan hê. Skei hy die water, wag hy of staan hy in daai dat die water in die land geskei is. En die water in die land in sy lewe is geskei omdat hy 'n deliberate decision gemaak het om te sê, ek gaan God dien en ek gaan alkohol weggooi. En elkeen van ons het een of ander geraamte in die kas. En wat doen ons met daai geraamte? Laat ons hom kort surface of maak ons daai deliberate decision om daai ding dood te druk en aan te beweeg en te sorg dat ons kan bring om daar te staan waar ons kan staan voor Abba in boldness en sê, Abba, deur Yeshua en deur die bloed van Yeshua is ek hier. En daarom is dit so belangrik om te kyk na wat 3 nog beteken. En wat beteken 3? Op die derde dag
wat die water van die land geskei is, sodat groei kon plaasvind, het Yeshua opgestaan. Obviously nie op daai selfde dag nie, maar ook op 'n derde dag in die skepping het Yeshua opgestaan. So die woord, die derde dag dui ook op resurrection. Die derde dag dui op nuwe lewe. Die derde dag dui op 'n nuwe seisoen waarin ons kan ingaan. Die derde dag dui op redding. En die derde gees van die sewevuldige gees van God is understanding. En wat understand ons? Ons understand Johannes 1 vers 12. To as many as did receive him, Yeshua, he gave the right to become children of God. Deur Yeshua word ons kinders van God. Deur die resurrection dag 3 van Yeshua word ons kinders van God, né? Dis bekende nuus vir ons almal. Ons almal weet dit eintlik. Maar hier's net 'n herinnering aan dit. Deur Yeshua word ons kinders van God. Hoekom? Not because of bloodline, physical impulse or human intention, but because of God. God gave his son en hy het gesê, hier's my seun, deur hom is daar resurrection, deur hom is daar lewe. Nou as ek en jy seuns is van God en ons call to him, hoekom gaan hy nie voldoen en vir ons gee wat ons hartsbegeerte is binne sy wil? En as ek en jy daai tyd en intimiteit met hom spandeer om deur die gees van understanding te verstaan dat ons is 'n seun van God, om te verstaan dat hy met ons 'n pad wil stap, om te verstaan dat ek intimiteit met hom moet hê, om seker te maak dat ek in die pad stap wat hy vir my gegee het, om seker te maak dat ek die lig is wat hy wil hê ek moet wees, daar waar ek is, daar waar ek nou is, daar waar ek beweeg, of ek nou met 10 mense in 'n dag in aanraking kom, of met 2 mense in 'n dag in aanraking kom, ek moet die creation emulate deur te doen wat dag 3 my leer. En ek sien dis 25 oor. So kom ons gaan kyk 'n bietjie na 3. 3 in Hebreëus is die woord shalosh. So dis 'n shin, dis 'n lamet, en daar's nie 'n waf om die oë aan te dui nie, dis net 'n kolletjie, en dan eindig ons weer met 'n shin. En jy spreek hom uit as shalosh. So dis Agat, Shtayim, 2, Shalosh, 3. So as ons gaan kyk na Shalosh, wat leer daai Shalosh ons? Interesting ding om mee af te sluit hierdie week in die eerste gedeelte van dag 3. Daai shin dui mos op die tonge van 4, of die gees van Abba Vader Almagtig, né? Die gees wat soos tonge van 4 op die manne neergedaal het in die vorm van 4. En as ons gaan kyk na die woord in 1 Johannes 5 vers 8 staan daar, there's 3 witnesses. Ek wil dit gou vir ons lees. 1 Johannes 5 vers 8. Ek my bril kry hier, manne. The spirit, the water and the blood. And these 3 are in agreement. Die 3 witnesses, die spirit, die water en die blood. En die spirit is die vuur, né? Die vuur wat in my en jou is om vorentoe te beweeg, om energie te hê, om understanding te hê. En dan die lamet is mos die herderstaf. So die lamet is die woord van God. Wie is die woord? Die woord is Yeshua, en wie die woord vir elke tree kom naleef van Bereshit 1, Genesis 1 tot en met die einde van die Bybel. Elke woord is nageleef deur ons Messias Yeshua, en ons leer deur die woord. Ons word geleer deur die woord, deur die voorbeeld na te volg van Yeshua. En dan hierdie is wat baie belangrik is in hierdie tyd. Wat Vader met my deel, manne, wat baie belangrik is in hierdie tyd, is die waarde van die shin in die alfabet,
gematria. Met ander woorde, hy is die 21ste letter van die alfabet, maar sy waarde in die Hebreëse alfabet is 300. En Abba Vader sê vir my, Romeine 8 vers 19, is wat ek mense moet aan herinner. En dit gesê, the creation eagerly awaits for the sons of God Most High to be revealed. The creation eagerly awaits for the sons of God Most High to be revealed. En die 3 witnesses is in agreement dat dit is nou die tyd wat ons ingaan. Ons is in daai tyd. Ons moet nou sorg dat ons by daai plek is waar ons reg is om deel te wees van hierdie 300 van Gideon se weermag. Onthou wat gebeur het. Daar was duisende manne wat opgedaag het. En toe is daar 'n siftingsproses, 'n filterproses wat Abba Vader in werking gesit het. Een van hulle kan ek onthou was as iemand op sy knieë gaan sit en hy skep die water en hy bring dit na sy mond toe, is hy gekies. Maar op die einde van die dag, hoe hierdie siftingsproses ook al gewerk het, ek weet een van die goed is, hulle het gesê as julle manne nou net getroud is of net verloof is, dan gaan jy terug. As jy nog nie kinders het nie, dan gaan jy terug. Al sulke dinge is gesê, maar die 300 het op die einde van die dag oorgebly. En dis die remnant waarvan die woord praat. En dis die 300 se tyd wat nou daar is. Wat ons nou 'n verskil moet gaan maak in almal se lewens. En ek weet dit is nog altyd maak almal 'n verskil, probeer almal 'n verskil maak in mense se lewens, maar daar's 'n tyd nou van waarheid. Daar's 'n tyd nou van waarheid wat in mense se lewens moet posvat. En daar's 'n urgency wat in die wêreld is. As jy na profetiese woorde luister en jy hoor wat profete reg oor die wêreld sê, of ons hulle nou kan ag as profete of nie, dis almal wat praat van hierdie laaste dae, en dis almal wat praat van ons moet reg wees vir hierdie tye. Ek weet nie of dit die laaste dae is of nie. Ek weet nie. Ek wil alles in my vermoë doen om voor te berei, om gehoorsaam te wees, om deel te wees van hierdie 300. En daarom wil ek reg wees wanneer die water van die land geskei word, sodat ek kan groei. En daarom wil ek in my lewe toepas, dat wanneer die water in die land geskei word, dat ek kan groei soos die bome kan groei. Al is die omstandighede vir my moeilik. Ons gaan daar stop vandag, want ek sien ons is al op 6:30. Manne wil aangaan met hulle dinge. So ek wil vir almal sê baie dankie vir vandag, vir julle participation, vir julle wat hier is. Abba Vader, dankie dat ons hierdie kon deel. Dankie dat ons geleer het uit die skepping uit. Daar's nog so baie om te leer uit dag 3 uit en hoe ons dit kan toepas in ons daaglikse lewe. Maar dankie vir dit wat ons hier kon ervaar vandag. En dankie dat al is dit baie keer moeilik vir ons dat die water in die land geskei word, dan weet ons moet in dit staan en ons moet in dit stap, sodat plante en seed-bearing fruit teweeggebring kan word, sodat dit daar kan wees vir ons, sodat ons daai vrugte kan pluk en daai vrugte kan mee loop in ons gesinne en in ons lewe, en sodat ons die voorbeeld kan wees. En Abba Vader, baie dankie dat ons kan weet dat U ons gekies het vir hierdie spesifieke taak waarin ek my nou bevind, of dit maklik is of moeilik is. Maar ek weet ook dat saam met U kan ek 'n bende storm loop, en saam met U spring ek oor 'n muur, want U sal vir my die krag gee, en U sal saam met my wees elke tree van die pad, om hierdie fase van my lewe deur te voer en suksesvol te wees, net soos wat die ark was op 'n dag klaar. Moses het op 'n dag die beloofde land gesien. Abraham het vir Isak, sy seun Itzchak, gesien en hy het geweet die nageslag sal voortgaan. In die magtige naam van Yeshua. Amen.